Geluid is klaar. Die kamera is klaar. Nee, die kamera is nie klaar nie, is nooit klaar nie. Bed is opgemaak. Check, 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 check. Baie netjies opgemaak deur die uwe ek. En ons gaan nou vinnige Capellini doen. Dan Kiddie Run 10:45. Dan nog 'n Kiddie Run 11 uur en dan die kinders gaan afdrop en dan gaan ons te rus toe. Jesus, maar het gaan lekker wees so. Dit sit ons gaan met Monay en sy familie en dan baie praat. Sorry, ek like jou in elk geval. Jy weet van wie ek praat. Any case, signing out en time to rock and roll. Goodbye. Yep. Ons gaan Kiddie Run toe. Okay, sign out. Kan hy het nie gewerk nie. Tyd toe. Dis tyd vir Capellini. Dis tyd vir Kiddie Run en dan nog 'n Kiddie Run so 11 uur skyn. Dan weet jy wat? Dan gaan ons de rus toe, want ons gaan rus. Rus. Ons het dit nodig. My vrou werk verskriklik hard. Baie lief vir haar, maar ons gaan saam met die Koens, dis Monay Koen, sy vrou. O, jene, ek kan nie sy naam onthou nie. Wat is haar naam, Sarissa? O, oh, jene, dis 'n probleem, né? O, we gaan pak slaag kry. En dan die ander twee en die ander twee kinders, whatever. In any case, signing out, ons is op pad. Bye. Ons is nou op pad. Kiddie Run, de rust. Nee, Kiddie Run, Kiddie Run. Dan sal ek julle nog 'n plekkie wys. Capellini, Capellini, kinders optel, afdrop en ry. In daai volgorde. Kom maar. Hey, ons gaan nou de rus toe. Maar jeeslik, dis warm. Ons het nou petrol ingegooi, alles is reg. Al wat ons nou moet doen is net wag vir Sarissa. Ha, kom sy nou. Jeeslik. Eventually. Sy vat 'n bietjie lank, maar toe maar, sy's hier. Sit. Sy. Die chomp, né, is 'n whopping R5. Dis ek kan nie glo so duur vir 'n chomp nie. Wie ever chomps maak is lekker, maar blikskool, R5. Dis maar is mooi so, jong. Dis in die middel van nêrens, né? So langs aan Wolwefontein blykbaar. Jy maar Google. Ons weet nie waar dit is nie, want dit is net 'n naamplaatjie. En die arme dorpie is so klein. In die case, ek wys julle gou hier rond. Bietjie vinnig. Ah, pragtig. En kyk, ons 'n bokkie in die middel van nêrens. Daai bokkie se naam is Wat, ek kan nie eens praat nie. Daai bokkie se naam is Sarissa. In die bos. In die bos. Camera shy, camera shy. Hæ? Sy wil piepie en ons is in die pad en ek wil ook piepie, maar die bly karre ry. Yes, like, ons kan ook nie wen nie. Tja, ons wag vir die filter, maar nou sit ons met die kamera op f22. Nou kan ons daarom wolkies sien. Al die wolkies, ons wolkies, nog wolkies daar. Ons gaan weer terug. Oeps. Okay. Shaky, not shaky. Baie wolkies, ons mooi pad na niks toe nie. Daar wil die kamera niks. Bossies kry, maar nie daai overcast nie. In elk geval, pad na niks. En ek sê maar net, is baie mooi hierso. Ja, is spoeg ek al hoor, soos gewoonlik. Cool man. Ek doen so 360 vlogging. My kar is hier agter my. Ek glo nie gaan hom kan sien nie. Maar ja, lekker. Any case, pit stop done. Nou gaan ons weer ry. Goodbye. Okay, maybe not. My filter is skoon gemaak. Kom ons sit hom op en kyk wat ons kry. Okay, dit lyk my ek het tog nie my geld gemors met hierdie stupid dure filter nie. Hy werk goed. Sien jy, nou kan jy die wolkies sien. Die wolkies sien. Nou die kant is so like wit-grys, maar ek dink ons gaan iets kan sien hier. Ja, jy kan nog steeds die wolkies sien, dis baie oulik. Nou, ek gaan die ding omdraai en hopelik gaan julle my kan sien. Want is 'n, weet jy wat se filter, maar hy is groot. Cool, hier gaan ons nou. So nou weet ek of die kamera fokus of niks nie, maar hopelik werk dit. Want ek kyk nou net na swart, daar kan ek myself sien. Ek lyk nog alright man, ek like it. Cool ouens, ons move aan. Sit daai koens wag vir ons, hulle gaan ons boks. Wat sê Sarissa? Okay, ek hoor 'n ja daar van die ander kant af. Ciao. Kyk daar, daar's 'n skilpad se dop, net daar. Dan is daar 'n windpomp en 'n windpomp draai net as die wind waai. Check julle. 'n Windpomp daar, hy draai net as die wind waai. Dit want hy's rustig. Lekker, soos my vrou, ook rustig. Wat wil sy nou doen? Sy niks doen nie. Rustig. Stretch. Cool. Stretch your legs. Net buite Willemor. Ag, julle gaan niks sien nie. Nee, julle is in die pad. Pad na niks toe nie. Dis 'n sementpad wat ons op ry. Ja, jy ry in die middel van die pad. En dan as daar 'n kar van voor af kom, dan moet jy op die grond gaan. Daar is die grond en daar is die pad. Baie interessant, maar het werk quite goed. Maar ja, 'n bietjie uitzoom. Daar is die pad. Hulle het nie geld gehad om alles te teer nie. Ja, dis 'n mooi vrou daai, né? Kyk haar. Cool. Any case. Oh, yes, ek moet uitzoom. Waar is hy? Any case. Seriously? Dis lekker hierso. Sit in die middel van nêrens. En hopelik kan julle my sien want daar's nou baie son op my, maar in elk geval, hopelik is daar son op my. Sit. Maar ja, ons gaan maar in die ronde. Tikkie draai en almal wil net waai. Laaste look aan die skilpad. Die skilpad het sy dop gelos, want drank was te veel vir hom. Okay, goodbye. Ons is by Oliver's Rest, een hengse groot mens hier langs my wat weer niks gaan sê nie. Hey, gooi thumbs up, nice. Thumbs up, ons is veilig hier, lekker, lekker. Cool. Hy maak YouTube video's. Ja. Ja, reg. Sê ons is in die rus. Ons is in die rus. Okay. Ons het ons gimnasies op. Sê iets. Sy wil uitgekry en obviously Het jy niks om te sê nie? Het was nog net so vol woorde. Ek is Jenna. Okay. sy wil nog net nou. Dis Jenna en dis cool Jenna. Ken van die Daar is die res van die crew. Officially Molay, Linda, en vra jou maatjies Tafel. by die skool. ander tafel en dan die mooiste girl onder die son. Annie. Wat